Goeiemôre, lieve vriende wat NG Welsyn ondersteun. Ek is Nico van Rensburg en ek praat met u hier in die kantoor van die besturende directeur van NG Welsyn. Ek praat met u om vir u baie dankie te sê dat u hierdie wonderlike werk moontlik maak deur alles wat u uit liefde doen. Baie dankie dat ons op hierdie tyd van die jaar, aan die einde van 'n vorige boekjaar, waarin u ons geseën het uit die oorvloed wat die Here vir u gegee het, dat ons wonderlike werk kon doen. Dankie namens ons gesinsorgkantore, daar in u dorp, wat u help om in stand te hou en wat u 'n hawe maak vir haweloses. Ek wil u dankie sê dat u ons maatskaplike werkers se hande omhoog hou, sodat hulle hierdie goeie werk kan volhou, dat hulle hoop kan bring en lewens kan aanraak. Baie van u is ook betrokke by ons kinderhuise. Ons kinderhuise waar ons kinders kry uit die strate van die lewe en uit plekke waar hulle nie 'n goeie toekoms het nie. Maar u bydra en u liefde en u bywoning van hulle funksies help ons om van hierdie kinders modelburgers van die Koninkryk en van Suid-Afrika te maak. En dan dink ek aan ons tuise vir bejaardes. Ons het wonderlike personeel daar. Personeel wat die droom waarvoor u gee, dat ons ouer tehuise soos die voorportaal van die hemel kan wees vir ons ouers en vir ons bejaardes, dat dit kan waar word. Baie, baie dankie ook aan al die 130 gemeentes in ons synode wat ons befonds, sodat ons hierdie mooi werk, hierdie barmhartigheidswerk, hierdie werk wat God se hart in die wêreld laat oorloop, kan doen. Dankie dat ons ook vir die jaar wat kom op u kan steun en kan glo dat u steeds vir ons sal help om hoop te bring en om lewens aan te raak. Seëninge vir u. Dankie.